Kom ons sing Gesang 489, die eerste en die derde strofes. Gesang 489. In hierdie jaar het ek tot die besef gekom hoe belangrik my geloof in God is
en is verseker dat my geloofskennis meer is. Geloof in God bring vir my sekerheid, maak my geloofslewe nie, en gee my die vermoë om te onderskei tussen reg en verkeerd. Ek onderneem ook om deel te neem in die werk van die kerk, en my beskikbaar te stel om sy koninkryk uit te brei. Ek sal my ook onderwerp aan die kerklike opsig en beloof om sakramente te onderhou. Broers en susters, jy weet, ons praat baie oor die jeug, waar baie vra, maar dan kom daar elke jaar aansoeke van mense wat werklik glo, wat die Here wil dien. Kom ons wees deel van die geloofs getuienisse langs die pad, wat hulle aanmoedig en help. Kom ons as gemeenthede kyk ook na hulle behoeftes, sodat die jong mense ook geakkommodeer kan word. Liefdes van ons Here Jesus Christus. God het die wêreld so lief dat hy sy seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die doop bevestig God en die genade aan ons. God se liefde dring ons om ons geloof te bely. Die verrassende dat die woord van God ons leer dat die geloof nie uit onsself kom nie, dis 'n geskenk van God. Die Heilige Gees wek geloof in ons, by ons die woord van God hoor. Sommiges van ons kon steeds van kleins af in God glo. Ander van ons het God eers later erken. Geloof in Christus Jesus bring ons 'n lewende verhouding met God. Hierdie verhouding word ook sigbaar waar ons meeleef met die kerk as liggaam van Christus. Het is 'n voorreg om God se kinders te wees en aan sy kerk te behoort. Daarom bely ons telkens opnuut en met verwondering ons geloof. Hierdie verwondering dring ons om gereeld tot God te bid, die Bybel as woord van God getrou te bestudeer en ons lewens daarvolgens te rig. Wanneer ons bewus word van ons onvermoë om volgens sy wil te lewe, moet ons ons skuld bely en ons telkens weer tot God bekeer. As Lidmate as sy kerk wil ons diensbaar wees in sy gemeente en ons hou aan die kerklike dissipline. God gebruik die opvoeding vanuit die ouerhuis, die kerk se katedese en die prediking om ons oor al die sake te onderrig. Ouderlinge is tevrede dat julle voldoende onderrig is, dat julle besef wat die geloof van God beteken en hoe julle as Christene moet leef. Daarom kry julle nou geleentheid om saam met die kerk van alle eeue julle geloof voor God en sy gemeente te bely. Ek vra nou dat Adrian en Reino die volgende vraag sal antwoord. Reino, Adrian, beloof julle voor God en sy gemeente dat julle glo in die drie-enige God, die Vader, Seun en die Heilige Gees. Dis die woord van God ons leer en dit in ons belydenis verlig word. Wat is hier op julle albei se antwoord? Nou dat julle geloof bely het, beloof julle om gehoorsaam te wees aan die evangelie soos dit in die kerk geleer word. Beloof julle om ook diensbaar te wees in die liggaam van Christus en so mee te werk aan die groei in die koninkryk van God. Wat is daarop julle albei se antwoord? Broers en susters, ek vra dan dat jy nou net so bly sit en dan bely ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is in die maagd Maria,
wat geleef het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, die ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het in die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ons sisters, op grond van die doop en die belydenis van geloof, verklaar die ouderlinge van hierdie gemeente jou, Wian, en ry nou tot lidmate van die Nederduitse Hervormde Kerk. God die Vader het julle op grond van sy genade beroep om deur Jesus Christus ewig aan hom en sy kerk te behoort. Maar God julle deur sy woord en gees lei en die geloof versterk en julle krag gee om by die belydenis te bly. Amen. In die naam van Jesus Christus, die hoof en Heer van die kerk, roep ons julle op om gereeld saam met die gemeente die nagmaal te vier en met toewyding deel te neem aan die gemeentelewe tot uitbreiding van die koninkryk van God. As medegelowiges onderneem ons julle as broers en susters van Christus lief te hê en met ons gawes te dien, julle te bid, julle 'n voorbeeld te wees in die geloof en julle met deernis te ondersteun in die geloof wat julle vandag bely het. Ons bid saam. Vader in die hemel, dankie vir die geleentheid. Dankie vir mense wat in die openbaar uitkom en sê, Jesus Christus is die Here. Ek is sy disipel. Ek wil hom volg my hele lewe. Daarom, Here, vra ons dat U hulle in die geloof, die Gees sal bystaan om hierdie wedloop van die lewe aan te pak, met moed en met ywer. Ja, Here, en ons as gemeentelede sal bystaan om vir hulle tot getuienis te wees, tot voorbeeld, om hulle te help, om in hierdie wedloop te kan volhard. Here, wil U dan vandag met ons gaan, is 'n geleentheid, Here, wat elke jong mens wil onthou, en wat ons ook in ons harte wil dra. Want Here, waar mense toegevoeg word tot die gemeente, waar mense kom en diensbaar wil wees, en vir U wil werk, Here, daar is ons dankbaar. Want daar, Here, gaan die boodskap uit. U kerk, Here, is daar. U kerk is daar om uit te gaan, en U te gaan dien. Ja, ons is op weg, die toekoms in, met U aan ons sy. U wat ons vooruit gaan, maar U wat ons bemoedig en versterk. Amen. Ons vra net vir die sanggroep om vir ons lied te sing.